enough for those who surround you, need no funny kind. You can't see what's on my brain, I live inside my mind. Out of space and out of sight, you need me in my line. Need no face, don't need no. Ek gaan baie direk met jou wees. Hoe aangenaam is jy om geëtiketeer te word as die ontwrigter van Davos? Baie soos dit pas. Jy dink so? Ja, ek doen. Is jy seker? Ja. Koop jy dit? Ek doen. Goed, het dit gekry. Hoe gaan dit met die baba miljarder? Snaaks. Beter as baba miljoener. Touchy. Hoe gaan dit met die wêreld se mees kwalifiserende? Bachelor. Net hierdie wêreld. O, my goedheid. Bescheidenheid word verdoem. Nie nederig nie, is jy. Baby girl, you're so fine. I can't get you off my mind. Ooh, girl. Stel jou voor hoe dit sou wees om met hom uit te gaan. Geld, geld, geld. Dit kan. Dit eindig nooit goed nie. Dis 'n afleiding. Ego. Gebroke hart het hy. Ek kan hom regmaak. Nee, as ek eers daarby uitkom nie. En ek het die regte gereedskap daarvoor. Wel op daardie noot, wat sal jou tuisadvies wees aan al die jong ondersteuners wat nou kyk? Ambisie is goed. Bring dit na jou studies. Fokus op jou doel, jou drome, jou passie. Gaan met jou ingewande gevoel. Ek het dit al te veel keer gesê, maar dit is waar. En stel romanse uit. Dit kan. Dit eindig nooit goed nie. Dis 'n afleiding. Is dit? Ja. Dit maak geen sin om jouself in so 'n kwesbare posisie te plaas nie, waar jy soms geen beheer oor jou gevoelens, jou gedagtes het nie. So ja. Kom weg daarvan. So tell me where we go from here. Tell me where we go from here. Watter meisie in die wêreld sou daardie verhouding laat gaan? Ek het 'n tweede neefie se vriend 'n buurman het wat saam met Birak na Oxford gegaan het en gesê het dat daar hierdie meisie was dat hy mal was daaroor. En ek weet dat die meisie haarself nou skop. Huis toe gaan. Ek het gedink dit is jou huis. Kry rus meisie. Dankie heer. Baby girl. You're so fine, so ja. I can't get you. Kom weg daarvan. Jou vat, die boodskap vir die jong mense, dit was te eerlik. Maar, poniekoerante gaan jou doodmaak. Poniekoerante, poniekoerante, poniekoerante en, dis 'n miswyding vir kriketspelers, rocksterre en filmafgode, maar nie vir die kaptein van die bedryf nie. Stuur jy 'n boodskap aan iemand, I tried but couldn't give you more. You were great one at the wrong. Wat gaan aan? Asseblief, dit is ek wat vra, dit is ek wat smeek. Om vir jou te sê dat ek bereid is om jou in my lewe te hou. Om ons bymekaar te hou. Until we crashed and burned. Miskien was ek. Mag ek vra? Jy mag nie. Verstaan. En veranderende kanale. Da Vinci speletjies. Verslaa maak gereed. Maak hulle gereed. Ek het hulle nodig. Ek wil al die besonderhede hê. Op die leiklippe, al die besonderhede oor die speletjies en alles veral op die bios van die mense. Bios wat daar werk. Jy het 1 uur presies. Beter aan die werk kom. 59 minute. 7 sekondes. But they don't even know me. They don't know what I can bring. It's thunder out the sky. I'm electric with these things. Like I'm so electric. I'm about to do it. I put in the work and I settle my get this. I'm on my ship and I'm sailing the west. Hey, homie, I'll just be the captain. I'm showing my brothers and people the way that we move. Like we about to get this. Homie, we working so hard. Like all of our time. We've been investing. Investing in the work. Investing in my time. Investing in the team. Investing in my mind. Waar is Haya? Sy is weg. Ongeveer 3:30 gelede. Ek het haar nodig. Ons het haar nodig. Wel, sy is nie hier nie. Sy het net opgestaan en vertrek sonder om eers vir iemand te vertel. Haya het haarself in 'n zombie ingewerk. Sy het 3 dae aan een by haar werkstasie geslaap net om haar sperdatums te probeer haal. En ek dink sy sal. So, wat is dit alles? Waar is Haya? Waar is Haya? Die samesmelting. Wat? Wat is samesmelting? Word ons afgedank? Jy kan ons nie afdank nie. Ons is pas bevorder. Ek het rekeninge. My hare kos 'n fortuin. Gaan jy hy afdank?
Hoi, vreemdeling. O, kyk na hulle, hulle is almal groot. Ek het hulle gemis. Ek mis haar ook, jy weet. Net dit, sommige dae is, taaier as die ander. Ja, maar hé, sy hou ons dop. Ek weet. Goed, moet dit nooit vergeet nie. Ek vergeet nie. Die baas. Ja, 4 uur af. En kyk na haar stasie, dit is so gemors. Dit is so deur mekaar. Stop, ouwens. Niemand word afgedank nie. So, waaroor gaan dit eintlik? Hoekom het jy haar nodig? Hy kom. Wat? O, jou kerel wag nie. Ontspan, Hazel, hy is net my baas. Kom, meisie, sy kop sê baas en geselskap, maar sy hart skree kerel en jy. Ek bedoel, hy kan soms oulik wees. Wou, ek hou van daardie soms deel. Perfekte beskrywing vir 'n man om te wees. Nee, stop dit. Asseblief, stop dit. Kom ons kyk wat hy sê. Nee. Wat? Ek. Werk. Hallo, minger. Nee, nie so nie. Hallo, minger. Birak? Hallo, minger Birak. Birak? Hallo, minger. Birak? Meneer Birak, hoe gaan dit met jou? Dit is 'n plesier om jou uiteindelik te ontmoet. Da Vinci, nou bekend as. Ons Da Vinci, ja. En, wie is hierdie heer? Ag, ontmoet, Morat. Geen titel nie, maar behandel hom so respectvol soos ek en jy sal glad vaar. Respekteer hom nie en jy sal sink met jou gewigte aan. Ja, jy het hom voorgestel. So ek wil hê jy moet my spanspelers ontmoet, maar het jy gekry wat ek gesê het? Verstaan.